Ons reg om te begin. Goeiemôre almal. Baie welkom aan besoekers vanoggend. Jy miskien die eerste keer vandag hier is. Mag die Here jou ook seën saam met ons hier. Kom ons gaan na die Here in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons kom met dankbare harte voor U, die God van hemel en aarde, die see en alles daarin. Ons God is in die hemel. Wat Hy wil, dit doen Hy. Ons buig voor U, wat regeer overal, oor die ganse skepping, van sterrestelsels en die uitspansel, tot by dinge wat onsigbaar is vir ons oog, die kleinste molekules en protone en elektrone en neutrone en selfs kleiner partikels as dit, dat U al hierdie dinge in stand hou deur U magswoord. Here, wanneer ons vanoggend na U kom, dan is dit dan as afhanklike skepsels, afhanklike wesens. Want lewe, asem en alles kom van U af. In Jesus Christus hou alle dinge stand. Ons bid, Here, dat U vanoggend met ons ontmoet. U beveel ons in die woord nader tot God en Hy sal tot julle nader. En U wil hê ons met berouvolle harte kom. En besef, ons is klein en U is groot. U is die onmeetbare. Voordat die berge was, is U God van ewigheid tot ewigheid. U wat ook die ewigheid bewoon. En ons vra, Here, dat U op ons sal let. Nie omdat ons iets spesiaal is nie, maar omdat U seun wonderbaar is. En omdat U self ons gemaak het na U beeld, en ook herstel na U beeld deur Jesus Christus. Verheerlik U self in die erediens vandag. Amen. Afkondigings. Ek wil jou herinner aan ons bidure, om saam te kom bid. Ek weet, daai afkondiging is elke week op. Maar die belangrikheid daarvan, ons kan dit nie oorskat nie. Hoe belangrik gebed is in 'n gemeente. Goed, die vroue Bybelstudie op Dinsdag het nou afgesluit. So die enigste vroue Bybelstudie oor is dan op Woensdag oggende 10:00 hier by die kerk. Het ons probleem met die asai. Goed, so Veritas. Ons het nou die Veritas kursus wat begin is, maar 'n kursus om jou te leer om exegese te doen. Exegese beteken maar net om uit die verse uit te haal wat dit beteken en wat daar staan. En dan ook toepassings daarvan. So, daar's 'n Engelse kursus wat op Woensdag gaan wees. Nou luister mooi asseblief, die wat die Engelse kursus, dis eers die 20ste Julie. So moenie hierdie Woensdag op dag vir Veritas kursus nie. Dis die 20ste Julie van 5 tot 6:30 en dan die volgende. Ons het probleme vanoggend met die projektor. Daar is die Afrikaanse kursus. Dit gaan Dinsdag die 19de Julie. Die boeke het nou als Vrydag hier aangekom. So ek het al die handboeke vir Veritas. So Dinsdag 19 Julie 6:30 tot 8:00 hier by die kerk. Ok. En, ja, weet iemand wat fout is daar? Ok. Goed, en dan volgende Sondag is daar Amerikaanse sendeling wat kontak het met een van die mense wat deur ons ondersteun was in die vervolgde kerk. Nou, in die aard van die saak, ons kan nie die naam sê nie, maar hy gaan bietjie met ons kom gesels. So, die volgende sondagse diens, die oggenddiens gaan in Engels wees, daar gaan geen aanddiens wees nie, volgende sondag, en na die oggenddiens, so dit gaan 'n normale oggenddiens wees, waar ek preek, na die oggenddiens, dan ons liefdesmaal, so wat jy doen is, jy bring ons maar jou ete saam, plus maak vir een persoon extra, as jy nie iets kan bring nie, kom in elk geval, as jy opdag en jy het vergeet, bly in elk geval, asseblief, en dan gaan die sendeling
bietjie met ons deel oor die werk wat in die vervolgde land gebeur. Weet, en dan daar is Teeskindroosters, as jy jou naam sien, neem notisie asseblief. En dan verjaarsdag vir die week, so Claudia, baie geluk met jou verjaarsdag vir die 14e. Die Here seën vir jou en vir Rolf, en Zenovia, sommer saam met jou oupa en jou ouma, koop hulle hou vir jou iets. Ja, baie seën Claudia. Dankie Alika, jy kan vorentoe kom asseblief. Dankie, ek kan sommer hierbo kom staan. Goed, so, 2 weke gelede kon sy nou nie opgeneem word saam met die ander nie, want haar ouers was weg daai Sondag, en so ons is bly, julle is ook hier saam om het te deel. So, ek gaan weer net kortliks deel die ons gemeente, wat is verantwoordelikhede van lidmate, en dan sal ek jou ook vra of jy met die Here se hulp en genade dit sal nakom. Jy wil bid en werk, om die eenheid te bewaar. So die Here het eenheid gemaak in die gemeente, deur sy gees, sê Paulus, en ons moet strewe om die eenheid te bewaar, deur gebed en natuurlijk ons gesindheid ook, en optrede. En dan is al 4 goed waarin jy moet toewy. Handelinge 2 vers 42 sê, jy moet gedurig wees onder die verkondiging van Godse woord, saam met gelowiges bid, saam met gelowiges vergader, en dan die broodbreek praat hy van so gedurig, om te eet van die brood, te drink van die beker, om Jesus se dood vir ons te onthou. En dan, om nie van die samenkomst al weg te bly nie, kan makkelijk in een gewoonte verval. En gelukkig het jy in een pa en een ma, wat jou bring, nie. Maar om nie in een slechte gewoonte te kom, jy bly 1 keer weg, 2 keer makkelijker, 3 keer makkelijker en so aan. Maar eerder saam te kom, want hier sien ons mekaar, ons kan mekaar aanspoor tot liefde en goeie dade. En dan betrokkenheid, jy het 'n gawe ontvang, en ons sien, klaar jy help ons, nee, hulpverlening, so jy, om die gawe te gebruik, om ander op te bou, ons dink is 'n klein ding, haar gawe byvoorbeeld, nee, sy help vir ons met die knoppie druk, maar dit, ons gaan moeilik sing, as niemand die knoppie druk nie, so dit is ook 'n manier wat jy dien, om jou gawe te gebruik, en ander het gawes wat jou weer kan help, so saam word ons opgebou as 'n liggaam, en dan die evangelie te deel in woord en daad, so jy gaan geleenthede kry wat ek nie gaan kry nie, ek is die predikant, en wat van die ouderlinge nie kry nie, van die ander mense, jy gaan met mense skouers skuur wat hulle nie, kom ons sê, ander jong mense, vir wie jy van die Here kan vertel, en ook jou getuienis kan uitleef, en dan ook gehoorsaam te wees aan jou geestelike leiers, so die Here het ouderlinge in hierdie gemeente geplaas, en jy moet gehoorsaam wees, in soverre hulle jou, in die woord van God lei, nee. So as ons buite die Bybel vir jou dinge sê, dan mag jy nie gehoorsaam nie. Dan moet jy eintlik vir van die ander mense sê, hoor jy die ouderlinge, sê vir my, ek moet hierdie doen en dis teen God se woord. En dan die gemeente verantwoordelikheid om ons aan te spreek daaroor. Maar as ons in lyn met die woord, moet jy gehoorsaam. En dan ook om heilig te lewe en te strewe om gehoorsaam te wees aan God se woord. Dit wat die Here vir ons in sy woord uitgespel het. Heilig beteken ons maar, dat die Here ons een kant sit vir homself, so dat ons vir hom sal lewe. En dan jou onderwerp aan die discipline van die kerk. So die Here het iets soos kerkdiscipline gegee, of kerktug, en dit is eintlik maar net om gedisciplineerd te lewe as 'n Christen. En as jy dit nie doen nie, dat jy oop is daarvoor om te sê, wel, die Here sê, dan kan ander gelowiges kom, nou, heel eerste jou ouers. Nee, om vir jou te sê, jy is uit lyn met God se woord, en kom ons help jou. En jy dieselfde verantwoordelikheid teenoor ander gelowiges. As jy sien, hulle is op 'n verkeerde weg, om nie net te sê, ander pad te kyk, soos die leviet en die priester, onthou jy, nee, toe die man daar geslaan lê, maar om soos die barmhartige Samaritaan te wees, en te sê, hierdie ou het hulp nodig. En dan laastens, om gereeld by te dra, met 'n blymoedige hart, jy kry nie 'n salaris nie, maar, ook, dit gaan eintlik maar net daaroor dat jou hart oop is vir die Here se werk, oop is vir ondersteuning van sending, oop is vir die hulp aan, veral as ons gelowiges sien wat hard werk, maar hulle is arm, hulle sukkel om kop bo water te hou, om te kyk, hoe kan jy ook 'n bydrae maak. So, daar het jy dit reeds onderteken, maar net ter bevestiging, met die Here se hulp en genade,
neem je voor om dit te doen. Ja. Oké. Okay. In geval bid en dan staan ons en sing Laat Hierdie Seën op haar dal. En dan blijf ons net so staan terwijl die muziek span dan. Excuse? Oor eerst sending. Doe maar. Dank je Niels. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanochtend ook van Alika in lidmaatskap kan verwelkom. Dankie dat sy getuienis het van redding, dat sy aan Jesus Christus behoort, dat hy haar vrygekoop het deur die bloed van die lam, en dat sy ook een openbare belydenis gemaakt het, soos wat Paulus van Timotheus sê, dat jy voor getuies gepraat het hiervan, die goeie getuienis wat Jesus self gelever het, Jesus wat ons Here is, ons God is, ons Verlosser. En ek bid vir Alika, Here, dat U vir haar help om in die spore van geregtigheid te wandel. Lei U haar daarin om U naam ontwil. En ek vra dat U vir haar ook bekrachtig met U genade en met U gees om haar gawe verder te gebruik en te ontwikkel in die gemeente tot stichting van ander gelowiges en so elkeen van ons vir haar ook. Gee ook vir Josia en Maranai wysheid en genade, insig, kennis van die hulle kinders groot maak en ook vir Alika verder die weg van die Here wys deur hulle lering en deur hulle voorbeeld. Verheerlik U naam in ons en deur ons om Jesus ontwil. Amen. Dit kom ons staan. Laat Hierdie Seën op haar dal, Hierdie Seën Sion. Goed, Lukas hoofstuk 12 van vers 13 tot 21. En as jy self net die gedeelte sou deurlees, sal jy sien die tema is baie duidelik daar. Wat Jesus sê, hy sê dit eintlik amper in soveel woorde, pas op vir geldgierigheid. Kom ons gaan na die Here in gebed en dan hoor ons sy woord. Hemelse Vader, ons roep U weer aan vanochtend in afhankelijkheid van U. Sonder U kan ons niks doen nie, Here Jesus, dit het U self vir ons geleer. Sonder U gees is ons magteloos en krachteloos en hulpeloos. Ons vra dat U ons verstand verlig, ons harte verhelder, ons oë open, dat ons die wonders uit U woord kan raak sien. En dat die Heilige Gees ons ook lei in die weg van gehoorsaamheid. U woord is my oordenking die hele dag. Hoe lief het ons U wet, o Heer. En ons vra dat U ons so deurdrenk en deurweek met die waarheid van U woord, dat die woord van Christus ryklik in ons harte woon. En dat dit uitkom in ons dade, en in ons woorde, want uit die oorvloed van die hart spreek die mond, en ons moet ons harte bewaak, en bewaar meer as enige iets wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Gee ons dan nou genade, om ook aandag te gee, aan die Heilige Woord. In Jesus naam, amen. Daar is baie min mense, wat ryk kan wees, en ek praat nou van finansies, nie? As min mense wat ryk kan wees, sonder dat het op een of andere manier na hulle kop toe gaan. Een Puritein, een prediker uit die 1600s in Engeland, Thomas Watson, het gesê, It is hard to carry a full cup without spilling. It is hard to have a full bank account without sinning. So laat ons waak teen gierigheid. En ek gaan het vandag vir jou uitlei uit die skrifte onder twee, ons kan noem twee groepe karakters. Die eerste groep karakters of karaktergroep is een man en sy broer. So kom ons lees het in vers 13 tot 15, ek lees uit die ou vertaling.
En een van die skare sê vir Jesus, Meester, sê vir my broer dat hy die erfenis met my moet deel. Maar hy antwoord hom, Mens, wie het my as een regter en deler oor julle aangestel? En hy sê vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die hebsig of geldgierigheid. Want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Een paar weke gelede, toe deel een vriend van my een situasie met my. Hy vertel my, hier is een familie en een van die ouers is oorlede en die kinders gaan nou erf en wat doen die kinders? Ja, nee, dit gebeur gereeld. Nou beklei die kinders oor hierdie erfgoed. En dis nou wat hier gebeur. In vers 13, en Jesus is besig om te preek, hier skree een man van achteraf, Here, meester, sê vir my broer, hy moet die erfgoed met my deel, die erfenis. Nou hoe dit gewerk het, Deuteronomium 21 bijvoorbeeld, in vers 17 het gesê, dat as jy, gestel jy twee broers, dan die oudste een, hy erf 2/3, en die jongste een erf 1/3. Nou ek weet nie wat precies die geval hier so is, en hoekom hy nou so ongelukkig is nie, miskien wil hy dit gelijk op verdeel hê, wie weet wat precies die situasie is, die kwestie is net, hier is bekleierij oor geld in die familie. En nou, iemand kan nou hier sit en hoor wat ek sê, en hoor wat hier die tekst sê, en dan sê jy, ja maar ek sal nie so maak nie, wacht tot jy baie geld erf. Ryk man en arme man, dink jy dieselfde nie. Ek dan skielik vir ander dinge, wacht tot rykdom kom, en het draai soos touwe om jou enkels, of soos ivy, jy het al gesien ivy, nee, as het teen een muur groei, het jy al ooit gesien as ivy een muur omtrek, as hy takkie so dik raak, soos 2 van jou duime, of miskien 3 van jou duime, en dan trek hy daai, vir alles het hierdie precast mure is, nee, dan trek hy hom soms so skeef, en so kan rykdom in jou hart inkom, en het begin jou leven omtrek, en dan is jy ook soos vers 13, dan is daar familie twis, dan is daar versierde verhoudings, dan is dinge nie lekker nie. En natuurlijk die liefde vir geld, wat Paulus sê in 1 Timoteus 6 vers 10, is die wortel van alle ewels, allerhande sonde spruit daaruit voort. Nou hier sien ons een sonde, en Lukas illustreer dit vir ons. Ek weet nie of jy die sonde raak gesien het daar nie, buiten dat daar familie twis is, as daar ander sonde. Jesus is besig om lering te gee. En wat doen die man? Sy gedagtes was dit, by die preek. Man, dis ver van die preek af. Hy dink nou, ek kan amper net sien hoe die man dagdroom en dink, hy moet nou een plan maak, hoe gaan hy hierdie geld kry? En hoe hy dagdroom, ek kan amper ook sien hoe hy dagdroom en dink, ja, as ek hy geld het, wat sal ek doen? Ek sal hy plaas, hy biermanse plaas, ek soek lang al hy stuk groot. En hoe hy dan gierig raak en synig raak en weet nie wat alles raak nie, maar hy mis heeltemal, hier is die Seun van God voor hom, die een wat ewige lewe bied, die een wat vergifnis bied, die een wat verlossing bied, en hy mis dit, hy mis Jesus' lering, want hy dagdroom oor geld, en ek hoop nie, is iemand wat nou dagdroom oor geld, jy sit en dink, en doen die selfde, en jy dink oor die belegging, en oor werk, en oor hierdie bevordering by die werk, en oor die salarisverhooging, en jy te kwestie met inflatie, en met die kracht, en load shedding, en petrolpryse, en wat alles, miskien erfgeld, beleggings. Nee, Jesus het ons daar teen gewaarsku, want hy die gelykenis van die saaier. Toe hy ons praat, wat is die saad wat geval het op die grond, en dan kom maar doring saam op, wat is dit? Dis rykdom, nee, wat die woord verstik. So jy hoor het nie, jy het al hierdie planne, en geld in jou kop. Miskien bekommernis oor geld, daar gaan ek volgende keer praat. Of jy beskou Jesus as een genie. Ek hou van die illustratie. Vat het so mooi saam. Vryf die lampie, Jesus gee wat jy wil hê. Vryf die lampie, Jesus gee die geld wat jy soek. Hy kan dit vir jou doen. En dis precies wat hierdie man doen in vers 13. Het jy gesien in vers 13, wat sê hy? Kyk weer na die vers. En hou jou Bybel somme oop vir die rest van die tyd. Sê vir my broer, hy beveel Jesus somme. Ek het gaan kyk in die Grieks, daar is een imperatief. Het beteken is een bevelsvorm.
Hij sê sommer vir Jesus wat hij moet doen. En gebeur dit niet dikwijls niet. Een van die grootste bewegings wat onder die naam van Christenskap gaan, wat niet Christenskap is niet, is die prosperity gospel. Die health and wealth gospel, name it and claim it. Dit is niet Bijbelse Christenskap, nie, is niet een Bijbelse evangelie. En dat is precies wat gebeurt. Ons beveel Jezus sommer, ek spreek rijkdom. So alsof my woorde mag het om vir hom te sê, en Jezus moet niet springen en die geld uitdeel. En gee geld en gezondheid is wat ek soek. Hij is niet goed genoeg daarvoor. So hulle sien hom nie, as soos Thomas hom gesien het, waar hulle die knie voor hom buig en sê, my Here, my God. Hulle sien hom nie so nie. Hulle sien Jezus as die kosmische kersvader, wat net uitdeel. Je weet, ons sê net, skryf jou briefie, gooi dit in die postbus, stuur dit Noordpool toe, en kersvader gee. Doen so met Jezus en hij zal net gee. So wat dan gebeur is, Jezus bestaan vir my, eerder as wat ek vir hom bestaan. Om as sy skepsel, om hom te eer, om hom te verheerlik, om hom lief te hê, om hom te aanbid, om hom te gehoorsaam. En Jezus aanvaard dit nie. En hij sê dit vir die man in vers 14. Hij antwoordt om, mens, weet my as een rechter of deler oor julle aangestel. So of Jezus vir hom sê, luister, daar is rechters, daar is prokureurs, daar is mense in die stadspoorte, daar is priesters, daar is leiers, jy kan na hulle toe gaan, hulle is aangestel vir die taak, sê Deuteronomium 17. Waar die Here gesê het, gaan na Jerusalem, of jou eie dorp sal het hê, maar as die saak te moeilik is, gaan Jerusalem toe, en laat het daar uitgesorteer word. So ek het nie gekom aarde toe as een rechter nie. Jezus het aarde toe gekom as een verlosser. Jezus het aarde toe gekom om mense te red van die oordeel van God en van die mag van sonde en van die mag van Satan. Jezus het aarde toe gekom om mense te versoen in hulle verhouding met God, om ewigheidsdinge te bewerken, nie om te werk met jou geldsake en jou krisisse, wat jy en jou broer, julle het nou familie twisie oor nie. Nou, onmiddellik kom die vraag dan by ons, nou kan ek dan nie oor my geldsake bid nie? Ja, natuurlijk kan jy oor jou geldsake bid. Die Bijbel beveel jou om het te doen. Gee ons vandag ons dagelikse brood. Ons weet, ons Vader in die hemel weet wat ons nodig het nog voor het ons bid. So ja, jy kan oor die kwesties bid, maar as jy begin bid, soos dat hierdie man met Jezus praat, dan gaan die Here nie die gebed antwoord nie. Dan sê Jakobus 4 vers 3, julle bid en julle ontvang nie, want julle bid selfsugtig om het om julle op julle liste of julle begeertes deur te bring. Dan gaan die Here sê, nee, Jezus is nie 'n persoonlike prokureur wat jy kan hier, en hy moet inval by jou skedule en wat jy in gedagte het nie. Dit werk nie so nie. Die Here beveel ons, ek en jy moet by sy wil inval, hy gaan nie by jou en my wil inval nie. Ons bid, laat u wil geskied nie, Jezus laat my wil geskied nie. So ons buig die knie en onderwerp ons aan Jezus. Nou ek weet, ons kan makkelijk hier sit, en ek kan hier staan, allemaal van ons kan baie makkelijk sê, ja, maar ek misbruik daarom nie vir Jezus vir geld nie. Kom, ek vraag, het jy al ooit gebid dat jy die lotto wen? Jy gaan staan in die rij. En ek dink nie, jy behoor daar te staan nie, maar goed, en dan, Here, ek het rarig asseblief, laat my nommer die gelukkige een wees. Nee, of jy raak in kits rijkdomskemas betrokke, en dan nou bid jy. En dis maar die wereld, nee. Ek gaan vanavond iets daarover sê. Jong mense, baie jong mense val daarvoor. Man, jy kyk gauw iets hier op YouTube en kom my advertensiekie. Wil jy geld hê sonder om te werk? Kan dit achter oor sit, soos die advertenties wat jy maar kan word sonder om te oefen. Jy sit met 'n bak popcorn voor die TV en dan plak jy plakkers en dan skok jy ding jou maag en dan gaan jy 'n sixpack kry. Dit werk nie. Dit werk nie. En dieselfde met geld. Die Here se manier is, jy moet werk en jy moet hard werk. En so mense word gevang, so min as moontlik werk, vir soveel as moontlik geld, en dan vraag jy die Here, Here asseblief, sal jy my help met hierdie, dat ek nou hierdie geld kan maak. Of jy dra by vir die Here se werk, maar die motief waarom jy bydra is, want jy het gelees in 2 Korintiërs 9 vers 6, wie volop saai, sal volop maai. Wie spaarsamig saai, sal spaarsamig maai. So, as jy met 'n oop hand vir die Here se werk gee, dan gee jy gee met 'n teelepel, hy gee met 'n graaf terug. En baie van ons het dit al so beleef. Jy gee vir die Here se werk, en die Here verras jou, gee baie meer terug as wat jy gee. Pas op dat dit nie die motief raak nie. Dis die gevolg dikwels, maar dit moet nooit die motivering wees, vir hoekom ek vir die Here se werk gee, dat ek nou meer kan terugkry. Of, jy volg die beginsels in Spreuke, al die beginsels wat gaan oor geld, nou volg jy dit in jou besigheid. En die rede hoekom jy dit volg, is nie omdat jy sê, ek wil die Here verheerlik, ek wil bekend wees van harde werk, deeglike werk, eerlike werk, goeie gesindheid teenoor kliënte,
nee, jy doen dit eindelijk zodat jy die kliënte kan wen, hulle guns kan wen, zodat jou bezigheid groei en je meer geld kan maak. So die motivering weer is nie reg nie. En dan is het ook mos maar precies om te doen wat die man doet. Jezus is jou genie. Jy gaan naar Jezus en Jezus gaan vir jou alles gaan oor geld uiteindelijk. Jezus waarsku vers 15, hy sê vir hulle, pas op, wees op julle hoede, vergierigheid of hebzig, want iemand zijn leven bestaan niet uit die oorvloed van zijn besittings nie. Ek wil jou herinner aan een paar voorbeelden in die Bijbel. Onthou Lotse vrouw. Wanneer Jezus sê, pas op, vergierigheid. Lotse vrouw, hoe kom het sy in die soutpilaar verander? Sy teruggekyk, hoe kom het sy teruggekyk? Sy verlangen naar die wereld, wil net daar wees, het was so lekker. Jezus waarsku ons ook, onthou Lotse vrouw. Onthou vir Judas. Wat het Judas gesink? Gierigheid. Nee. Een ou het gesê, for 30 pieces of silver, Judas sold himself, not Christ. Het sy is siel verkoop vir geld. Onthou vir Bileam. Gierigheid het om gedryf. Nou, jy lees in nummer 22 tot 24, gierigheid, en toe uiteindelik sê, nee, ek mag nie gierig wees nie, net sê wat die Here sê, volgende hoofstuk, dan val die Israëlieten deur afgoderij en seksuele losbandigheid. Wie dit aangehits? Nummer 31 sê vir, het was Bileam. Het Nieuwe Testament sê dit, 2 Petrus 2, Judas sê dit, Openbaring 2 sê dit. Bileam het geld gejaag, hy het geld gesoek, uiteindelik het dit sy lewe gekos. Onthou vir Demas, 2 Timoteus 4 vers 10, Demas het die teenwoordige wereld lief gekry. Hy het weggedraai van Paulus, hy het saam met Paulus gewerk op een stadium in die sendingveld. En hy draai weg, want hy het die wereld lief gekry. Onthou die vals leraars in 2 Petrus hoofstuk 2, wat was die groot drijf geweest? Moela. Geld. Geld. Onthou predikante. Jy ooit van predikante gehoor? Wat val? En die rede is, hulle vingers het in die bankrekening, gemeentese bankrekening gekom. Geld. Onthou dit. Onthou voorbeelde wat jy van weet, van mense in gemeentes, mense wat Christus bely, wat geval het deur bedrog, by hulle werk miskien. Ek weet van een man wat afgesny is van een gemeente daaroor. Want geld het sy God geword, hy het geld begin jaag, en uiteindelik oneerlijke bezigheid, nie die komt by die leiders van die gemeente uit, ja, julle christenen. Geld, geld, want even Ananias en Safira, wat was die probleem? Ja, leens en geld. Ek denk allemaal van ons moet vir onszelf sê, moet nie dink, ek en jy sal het nooit doen nie. Paulus waarsku, hy wat denkt dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. 1 Korintiërs 10 vers 12. En die versoeking is oral om ons. Jy gaan werk toe. Die mense se karre, die mense se salarisse, die gesprekke, advertenties in winkels. Gaan enige plek, die internet, sosiale media, YouTube. Oral is het geld, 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 wil jy baie geld hê. Hoe meer geld jy het, hoe groter jou blydskap. Jezus waarsku, vers 15, pas op, wees op julle hoede vir allerhande gierigheid. Wat die wereld wil doen is, jy het vijf hekke in jou lewe. Ek noem maar net 'n illustrasie, nee? Jy het vijf hekke, wat noem ons al die vijf hekke, waardeur die duivel wil inkom? Vijf sintuie, nee? So, die wereld en Satan wil deur jou sintuie by jou hart uitkom, en jou hart gryp en verstik. So wat ons moet doen, Spreuke 4 vers 23, bewaar jou hart meer as enige iets wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Alles wat jy dink, doen en sê, kom uit die hart. En ons bedoel nie hierdie spier nie, ons bedoel die innerlijke mens, wie jy is in die diepte van jou wese. So bewaar jou hart, vra vir die Here, nuwe hart, nuwe begeertes as jy dit nie het nie. Jy moet die hart van klip uithaal, sê Esegiel. Hy moet jou 'n sagte hart gee, 'n hart van vlees, sagte hart, sensitief vir hom, 'n lewende hart, wat 'n verhouding het met hom. En waar Psalm 37 vers 4 geld, waar die Here sê, waar ons eintlik tot die Here kan roep, nee, en vra dat hy die begeerte van ons hart te gee. Verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeerte van jou hart. En baie mense gebruik daai vers verkeerd. Hulle dink dit beteken, verbly in die Here en dan wat jy eintlik wil hê gaan hy vir jou gee. Nee, dan is daai dinge afgod.
want dan wil je niet omheen. Wat die vers betekent is, verblij in die Here, dan gee hy jou die rechte begeertes wat in je hart moet wees, en hy vervul dit. Hy gee die begeertes wat daar behoort te wees. En dan dors ons naam en ons begeer om, soos 'n bok in die woestijn, dors na water. En laat die Here ons versadig en ons vervulling in hom vind. En dan doen ons, weer vers 15, middel van die vers, wees op julle hoede vir die hebzig. Nou, partyvertaling sê vir allerhande gierigheid, allerhande soorte, wat betekent dit? Kom sê allerhande soorte, ek dink is my Exodus 20, die 10de gebod, vers 17, so dis nie net, dit gaan nie net oor geld nie, dit kan wees, moet nie jou naaste sy vrou begeer nie, wat van sy slaaf of slavin, sy bees of sy donkie, het kan sy besittings wees, het kan sy dewelike wees, het kan sy gesin wees, kyk hoe sy kinders of haar kinders, en ek wens ek het die situasie gehad, of nou, enige iets van die soort. Nou hier gaan het oor geld. Wat is die probleem? Wat is die probleem met gierigheid? Die probleem is dit, spreek is somit eindelijk mooi op in hoofdstuk 30, vers 15 en 16, hy geef vier illustraties van gierigheid dan. Hy sê soos vier. Vier sê nooit, oor dis nou genoeg. Vier wil nog hê om te brand. Of, daar in die Kalahari apie, waar dit dor is en die droogte tye, nee, die grond sê nooit, dis nou genoeg nie. Wil nog hê, nog water hê, nog reën hê. Of hy noem die voorbeeld van een bloedsuier. Sê die bloedsuier, ah, dis nou genoeg. Jy wil nog hê. Of een vrou wat graag een kind wil hê. Wil een kind hê. Dis hoe gierigheid is. As jy 5 miljoen het, is dit genoeg. Ja, dan soek jy 10. En as jy nou die 10 gekry het, wat dan? Ja, dan soek jy 50, en dan 100, en dan 500, en dan 1 miljard. So, dit is nooit genoeg nie. Het is nooit genoeg nie, as jy een dierkar het, is dit dan genoeg. Nee, dan soek jy nog een, of jy soek een beter een. Mooi huis, ontwerperskleren, is dit dan genoeg. Maak jou kas oop, nee, nou het ek genoeg. Nee, nou soek ek nog, bou sommer die kas aan. Nooit tevrede nie, my huis, gediere groter en meer en beter. Jy weet so of jy wil trette in die tyd. Keep up with the Joneses, sê ons in Engels. En dit is eintlik van klein tyd af in ons hart, ek onthou ons kinders, en daarom was hulle klein, ons verskoon hulle daarvoor. Nie regtig verskoon nie, ons het hulle reg geld. Nou gaan ons winkel toe, hulle is allemaal nog voor school. As ek weer vir jare gaan ek dit hee. Nee, dan stap ons, as ek geld kry, gaan ek dit koop. En ons moest hulle by die huis nou sê, kyk, ons winkel toe gaan, gaan nie gierig wees nie. En alles wil hee, en ek wil dit hee, en ek wil dit hee. Ok, en dan word ons groter. En dan is die probleem daarom voorbij, maar dan begin het nie weer. Wat doen jy, sê nou jy 10 miljoen nou, wat sal jy doen? Nee, speel groot mense ook sulke speletjies nog. Ja. En dan soek ons vir ons kinders die beste werk, die hoogste posiesie, grootste salaris. En dan is ons kinders volwasse, en hulle is in hulle 20s, en hulle is in hulle 30s. Ach, en dan selfs in die 40s, en dan praat ons daar in die aftree oort, en dan sê ons, my kind doen dit, en my kind het hierdie posiesie, en dan reageer mense en sê, sjoe, maar hy doen goed vir homself. Dis Psalm 49 vers 19, jy doen goed vir jouself. Kyk hoe baie geld het jy. En ons besef nie die gevaar waarin ons is, waarin ons kinders is, waarin ons kleinkinders is nie, wat is die gevaar? Die gevaar is Efesiërs 5 vers 5, gierigheid is afgoderij, en dan gaan hy aan en hy sê, hy het een paar ander sondes ook al genoem, hulle sal die koninkryk van God nie ingaan nie. Dis ernstig. Jy sien, die gierige mens oortree al 10 gebooie. Hy oortree die eerste gebod, want ek het dit nou net aangehaal, Kolossense 3 vers 5 sê dieselfde, gierigheid is afgoderij. En die Here sê, jy moet geen ander gode naast my nie. Hy oortree die tweede gebod. Ja, hy buig nie voor 'n goue beeld nie, maar hy buig voor 'n muntstuk. Dis sy God, dis wat hy volg. Of die ware God wat op 'n vals manier aanbid word, en dit kry jy, health and wealth, prosperity gospel, dis oral daar. Want die God van die prosperity gospel is nie die God van die Bybel nie. Daai God is, hy bestaan om my te dien. Gee my geld en gezondheid. Oortree die derde gebod,
Want hierdie groot God, hierdie oneindige God, ach, ons maak hom klein. Ons het hierdie laabeeld van God, die kosmische vending machine. Nee, ek gooi my, spreek my lewe, of ek saai my saaikie, of ek sê my gebekie, en hy gee die geld. En dis 'n belastering van sy naam. Ons oortree die vierde gebod. Hoe baie mense versaak die samenkomst van gelowiges, hoekom? Geld. Ek is besig om weg te sit van my aftrede. Ek is besig om geld te jag. Ek is besig om te ontspan. Besig om vakantie te... En ek sê nie, jy kan nie weg van vakantie natuurlijk, maar man, as dit jou drijf is, dan oortree die vijfde gebod. En jy sien in Markus hoofstuk 7, Oe, hoekom het jy nie jou ouders geld nie? Jou ouders is bejaard, hulle het hulp nodig. Man, ek het nie eindelijk tyd nie. Geld. Ek jag geld. Ek nie tyd om by my ma uit te kom in die ouwe thuis nie. Want ek is besige mens. En ek werk oral oor die land. Nie tyd nie. Disrespect vir ons ouwers. Of miskien soos die jong man in die gelykenis van die verlore seun. Nee, wat was sy krisis gewees? Hoe kom het hy weggeloop van sy pa? Geld. Gee my geld, pa. Jy sien baie jong mense. Wat dit die ding is. Kyk, pa en ma is goed genoeg vir geld, maar vir die rest... Nie respect vir hulle nie. Jy oortree die sesde gebod. Moord. Weet jy van een story in die Bybel? Waar iemand anders vermoor het? Want hy was geldgierig. Ek ken so'n story. Koning Agab, Nabotse wingerd. Want hy julle, ek soek al een stuk grond met sy wingerd. En toe hy het nie kan kry nie, toe sy dikpek. En toe ek, wat is fout my man? Sê Isabel, nie, Nabot wil nie sy wingerd vir my. Toe maar ek sal het vir jou kry. Laat hom doodmaak en jy kry dit. Oortree die sewende gebod. In Deuteronomium 23 vers 18 praat van die geld wat 'n prostituut kry en hy wil sy dit vir die Here bring. Here sê ek soek dit nie. Nee, seksueel losbandig vir geld. Oortree die agste gebod. En dis voor die hand liggend geldgierigheid, mense wat steel, aangaan. Oortree die negende gebod. Hoeveel prokureurs is daar? Wat noem ons hulle prokureurs? Wat vir geld leens vertel. Geef my 'n bietjie extra. En dan sal ek sorg hierdie docket. Ons kan 'n bietjie dinge doen hier vir jou touwtjies trek. Ek ken mense in hoë plekke. En dan natuurlik jy oortree die tiende gebod van het sê jy mag nie begeer nie. So hoe lyk het prakties? Hierdie dagdroom. Jy moet nie jou hand opsteek nie. Want jou ooit gedagdroom oor sy doodgaan. Ja, het sal lekker wees om met hom getrou te wees. Dagdroom, as hy dood gaan, miskien kry ek dit. Dagdromerij, bitterheid, jaloesie oor geld, bekleierij oor geld en besittings, bedrog pleeg om ander mense se goed te kry, bykie die boeke kook, of hier is een wat baie christene doen, nou gaan ek op jou tone trap, as die Here het nie vir my gee nie, Absa sal het vir my gee, ek sal skuld maak, en ek sal slegte skuld maak, en eindelijk kan ek nie die BMW bekostig nie, maar, I want to keep up with the Joneses, so FNB gaan my help, Westbank gaan my help, terwyl die Bybel vir jou sê, hy wat leen, is 'n slaaf van die een wat vir hom leen, Spreuke 22 vers 7, of Romeine 13 vers 8, moet dan niemand iets verskuldig wees nie, en ek sê nie daarmee skuld per se is sonde nie, want net die vorige vers sê, betaal aan almal wat jy hulle skuld, belasting aan wie jy belasting skuld en so aan, ek sê, slegte skuld is sonde, en ek sou sê, oor die algemeen, probeer wegblij van skuld, maar ek dink baie keer, in jou geldsake, jy is daartoe in staat deur Christus se krag, goed, ek het 'n bietjie min hierdie maand, maar deur sy krag kan ek nog steeds om dien en getrou wees met my geldsake, of ek het oorvloed, ek kan nog steeds Christus dien en nie wegdraai en sê, dankie Jesus, ek het geld, ek het nie nodig nie. Dus tot alles in staat deur om wat my krag gee. Luister, rykdom, maak jy nie 'n beter mens, as iemand wat nie dit het nie. Vers 15 sê dit, tweede deel van die vers, iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Rykdom help jou ook nie op die oordeelsdag nie. Spreuke 11 vers 4 sê, rykdom, dit baat nie in die dag van toren, in die dag van oordeel, in die dag wanneer die Here
kom oordeel. Jij kan niet Jezus omkoop met geld niet. En zie je allemaal, kijk wat het ek om te bied. Hij aanvaardt het niet. Zo, so, hoekom doen ons dan dikwijls? Waardeer ons niet mensen volgens hoeveel hulle verdienen en hoeveel hulle het nie. Hulle rijkdom. Ik praat niet van waardeer, appreciate niet. Ik praat van waardeer als value. Nee, heg jy waarde aan mensen volgens wat ze kleren hulle dra, hoeveel geld hulle verdien. Nou, dat is ongeskik om direct te vragen. Hoorie, wat verdien jij? Wat is je salaris? Ons doen dit niet. Maar dan sê ons dinge soos, predikanten, wanneer hulle by mekaar kom, so, hoe groot is julle gemeente? Of, een van die eerste vrouwen wat ons vir mense vra, wanneer ons hulle ontmoet, wat doen jy vir hulle lewe? Nou, partij keer kan het net vir interessantheid wees in gesprek, maar partij keer is daar iets subtiel achter het. Jy wil hierdie ou op die skaal sit. Hoe moet jy hom hanteer? Waar is hy? So ons baie beindruk, die ou te hoë pos, hy ry 'n dierkar, hy dra ontwerpers kleren, en ons kyk skaars vir die ou wat het nie het nie. Want jy staan by die robot, hy staan by Checkers met sy bordjie, please help, en dan die rest wat hy daar skryf, God bless. En ons kyk nie vir hom in die oë nie, jy kyk ander pad. Tot die robot groen slaan en dan kan jy ry. Ek ken so 'n story van 'n predikant in ons geleedere. En hy leef nog. En hierdie twee predikante het afgespreek. En gesê, goed, ons het 'n gemeente ete, sê nou maar op 'n Saterdag of is dit 'n Vrydag aand. En die een predikant het sy valstande uitgehaal voor die tyd. En hy het sy hare so gemaak en sy gesig bietjie vuil gesmeer en 'n missie opgesit. En ou geskeerde klere aangetrek en toe kom hy ook na die ete toe. En die reaksie van die mense was, wie is die ou? En dit was die predikant. Ja, kyk ons op snaaks aan. En ek dink ons behandel onszelf ook so. Ons behandel onszelf ook so. Jy voel waardeloos, want jy kry nie werk nie. Nee. Voel soos niks, ek voel soos 'n mislukking. Voel minder waardig miskien, want jy het 'n kleiner salaris en allemaal is op hierdie skaal en jy kry nie baie nie, so jy voel minder waardig en sonder dat jy dit besef, glo jy, die lewe gaan oor hoeveel geld jy verdien. En dis wat Jesus sê, dit nie oor gaan nie. Dit gaan nie oor die oorvloed van jou besittings nie. Hoeveel jy het, hoeveel jy verdien nie. Jy weet, baie ryk mense is so. Hulle soek hulle sekuriteit in, geld. Hulle soek hulle identiteit in, geld. Hoeveel verdien ek, hoeveel het ek, hoeveel besittings. En hulle geluk, hulle vreugde, Spreuke 18 vers 11, die rijkman, dink sy geld, sy rijkdom is sy sterk toren. Kyk my bankrekening, want ek moet jou wys, al die nulle, achter daai een. En dan gaan jou emoties mos so. En jy sien mense, hulle emoties fluktueer, saam met die wisselkoers, en saam met die randdollar, nee, en saam met inflasie, en saam met al die probleme, en die petrolprys, en die goudprys, en die ekonomiese nuus, dis wat hulle emoties bepaal. En dit oorheers hulle gedagtes, dit oorheers jou lewe, dit oorheers jou gesprekke, jou beplanning, en dan uiteindelik vir mense soos dit, geld word die God voor wie hulle buig, en ons het 'n naam selfs, so 'n frasekie wat ons sê, the almighty dollar. En hoe vinnig verloor jy daai geld? Wat het gebeur in 1929 Wall Street? Ja, hele aandele beurs het in duie gestort. En die groot depressie, het was nou nie die enigste rede vir die groot depressie, maar het was 'n groot rede vir die groot depressie. Spreuke 23 vers 5, man, geld het vlerke, en hy vlieg vinnig weg. Jy dink jy dit een dag, die volgende dag het jy dit nie. So waak teen gierigheid, sê vers 15. Nommer 2, tweede groep karakters, 'n boer en sy God. Kom ons lees vers 16 tot 21. Toe vertel Jesus hulle hierdie gelykenis. 'N Rykman se grond het goed gedra, en hy het homself by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen? Ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou. Ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. Ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed. Baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas. In hierdie nag sal jou siel van jou afeis. En wat jy gereed gemaak het, wie sal dit wees?
So gaan het met hom, wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. So is die ryk boer. Is het verkeerd dat sy lande baie goeie oes opgelever het daai jaar? Nee, dis mos 'n gawe van God, reg? 1 Timoteus 6 vers 17, God gee ons alle dinge ryklik om te geniet. Jakobus, hoofstuk 1 vers 17, elke goeie gawe kom van bo, elke geskenk. So dit van die Here af, het is mos die Here wat jou krag gee om ryk te word, nê? Deuteronomium 8, 18, 1 Kronieke 29 vers 12, hy gee jou die vermoë om rykdom te hê. So rykdom is nie 'n probleem nie. Spreuke 10 vers 22 ook. Die Engels, die ESV sê, it's the blessing of the Lord that makes rich and he adds no sorrow with it. So die Here het dit gegee, dis nie rykdom wat die probleem is nie. Die probleem hierso is, die boer erken dit nie. Hy herken nie die Here. Die Here is nie eens in sy gedagtes nie. As jy sien, hy het by homself gedink, hy het by homself geredeneer. Waar is die Here daarin? Waar is die danksegging aan God? Waar is 'n oop hand om te sê, kom ek deel uit? Die Here het my in oorvloed geseën. Nee, vers 17 sê vir jou, wat sal ek doen? Ek het niks plek waar ek die oes kan insel. Ek gaan alles opgaar vir myself. Ek gaan alles bære vir myself. En as hy ander help, so iemand, weet jy hoe kom doen hy dit? Want hy trek belastingvoordeel daaruit. So dit gaan nie eintlik oor ander nie, dit gaan oor homself. Hy sê, jong, belasting gaan my kap, SARS gaan my kap as ek al hierdie vir myself hou. So kom ek gee so dat ek meer kan kry. Nie soveel verloor nie. Of hy gee soos die fariseers, nee. Kyk wat gee ek vir die Here. Jy het gesien wat staan op hierdie check. Ja, en ek is in die koerant daarvoor, dis 'n groot check. En dit staan so, en hier staan iemand langs my van die kinderhuis om te wys, kyk wat het ek gegee vir die kinderhuis. Dis op die groot klokbord het gehang. So dis hoekom mense soos hierdie man sal gee as hulle gee. Ek weet nie of jy soos die ryk boer is nie. Ek dink almal van ons tot 'n mate moet erken. So is miskien soos hierdie man met die opgaar. Gaan kyk in jou handkas. Kyk in jou klerekas. En ek steek aan in eie boesem hier. Maar ons moet kyk, as van daai goed wat jy in 'n hele jaar nie gedra het nie, maar jy hou dit vir een dag, nê, vir een dag. Of die goed in die gangkas in die buitekamer in die garage. Man, daar's goed wat daar lê. En as jy dit wil weggooi, dan... Nee, moet nie weggooi nie, dis vir een dag. Ja, na een dag kom nooit nie, ons gaar op maar op. En die Bybel sê, ons moenie. Ek het dit nou gelees. Matteus hoofstuk 6. Moenie goed op die aarde by mekaar maak. Motte gaan het vreet, en roes gaan het verniel. Die Here sê vir ons, maak skatte in die hemel by mekaar. Hoe doen jy dit? Lukas 12, dit gaan nou volgende keer sy tekst wees. Vers 33 sê... deur uit te gee, waar daar behoefte is, of Filippense 4 vers 17, deur te gee vir sending, of 1 Timoteus 6 vers 18 en 19, deur goeie werke, deur mededeelsaamheid, so lê jy vir jou 'n goeie skat weg. Nou, ek dink nie, Jesus probeer sê, dis verkeerd om te spaar nie. Dink nie, dis wat Jesus sê nie. Josef het, weggebere, weet hy nie, want hy hulle met die hongersnood, al die koring wat hy opgegaar het, vir die maar jare, so is nie verkeerd om te spaar nie. Spreuke 13 vers 22 sê, die regverdige lê weg vir sy kinders se kinders. So weer eens, nie verkeerd om te spaar nie, Prediker 11 vers 2, selfde ding, die probleem kom, as jy oorskot het, en as jy rykdom het, en jy het al hierdie geld, en jy begin daarop vertrou, eerder as op die Here. Wat sê jy allemaal, kyk wat het ek als my weggelees, soos hierdie man, ek gaan nou skiere afbreek, en groter skiere, hy vertrou op homself, vertrou nie op die Here nie, dis soos die Israeliete in die woestijn, met die manna, hoe nie, ons moet bære vanmorgen, maar die Here het gesê, moet nie bære vanmorgen, nie, morgen gaan daar nie wees, nee, ek kan nie die Here vertrou nie, wat as daar nie is nie, kan nie die Here vertrou nie, dis waar die probleem kom, ons begin op onsself vertrou, ons begin op die bank vertrou, en so aan, en hierdie ryk boer, men hy so, hy sê in vers 19, uiteindelik vir homself, hy sê nou vir homself, in 'n groot skure gebou, kyk nou hierso, siel, sê hy vir homself, jy het baie goed wat weg is vir baie jare, neem rus, eet, drink, wees vrolik, ontspan het man, en baie mense in ons samelewing dink so. Want jy sien, as ek 65 slaan, nou as mos daai vers in die Bybel wat sê, na 65 sorg die Here nie meer vir jou nie. Regtig. Dis hoe mense dink, daar is nie so vers in die Bybel nie, maar mense dink so. Weet, so na 65 is ek op myself aangewese. Dan kan ek nie meer na die Here kyk nie. En as ek net teen 65, dis waarvoor ek die malle gejaag het, die red race.
moet genoeg wegsit vir as ek 65 is, want dan sorg die Here nie verder nie. Of miskien as ek vroeger kan aftree, en baie jong mense het daai dwaase gedagte. Het my droom is net om te sit soos 'n klip. Niks te doen nie, niks te werk nie. As ek op 50 kan aftree en ek is 'n multimiljonair, hoe vroeger hoe beter. Nou, om af te tree en te sê, goed, ek werk nie meer vir die maatskappy nie, ek is nou in iets anders betrokke, het sy dit in die Here se diens is of sendingwerk of wat, dis heeltemal Bybels. Nummer hoofstuk 8, sy einde. Dan sien jy die Leviete op 50 aftree, maar dan doen hulle ander diens. Hulle sit nie en doen niks vir die rest van hulle lewe, hou vakantie nie. Om af te tree en net vakantie te hou tot jy doodgaan, dit is 'n onbybelse konsep. Paulus het dit nie gedoen nie, Petrus het dit nie gedoen nie, niemand in die Bybel het dit gedoen nie, behalwe hierdie man. Nou net sit 'n vakantie hou vir die rest van my lewe. En het maak eintlik nie eers sin, vir 40 of 50 jaar jouself vrek te stres, want ek moet geld maak, genoeg wegsit vir as ek 65 of 60 of wanneer jou aftree daad ouderdom is, en net geld jag, dit maak nie eers sin nie. Dit laat my dink aan 'n artikel wat my pa vir my eendag gegee het, dis uit Time Magazine. Die opskrif van die artikel was Healthy, Wealthy and Unhappy. En so hier kom 'n ryk sakeman van New York in Amerika, en hy's in Mexico, en daar sien hy 'n ou op 'n vissersbootjie sit, en hy vang vis, bring 'n klomp visse, kom in, en hy sê vir die ou, hoekom vang jy so min? Hy sê nie, is wat ons nodig het om te eet. Hy sê, ja maar, hoekom vang jy nie meer vis nie? En hy sê, dan? Hy sê, nee, dan maak jy nog 'n bootjie, en dan, jy verkoop die vis, en dan nog 'n bootjie, en dan hier jy iemand. En hy sê, en dan? Nee, en dan kan jy nog meer visse. En hy sê, en dan? Hy sê, uiteindelik gaan jy so baie visse, jy kan Wall Street in New York, jy weet, jy gaan registreer dinge daar, en ek weet nie precies hoe werk, al hierdie goed nie, maar jy kan baie geld maak, en skatryk word. Hy sê, en dan? Dan word ek ryk genoeg soos jy, so dat ek op 65 kan aftree en op my vissersbootjie sit en visse vang. Een gierige persoon is dwaas. Jesus sê dit in vers 20. God sê vir hierdie man, jou dwaas. Of soos Wyle Martin Holt altyd gesê het, armsalige sot. Jou dwaas. En hy dink net aan geld. Hy vergeet van God, hy vergeet van die dood, hy vergeet van die ewigheid. Alles gaan net oor hier nie nou. En miskien dink jy en miskien dink ek by tye, ons is nie so nie, want ons sit in die kerk. Ons is nie so nie. Waar is jou hart? Ja, ek weet jy is in die kerk vandag. Of by die erediens. Waar is jou hart? Waar is jou gedagtes? As jy na jou lewe kyk, waar rondom sentreer jou lewe? Is dit soos hierdie man, vers 13? Kyk, ek hoor nie die preek nie. Ek dink het aan ek en my broer het 'n botsing hier. Hy moet vir my my deel gee. Is jou gedagtes daar, of is jou gedagtes Psalm 1? Vol van die woord van die Here, jy dink het dag en dag. Is jou gedagtes Filippense 1? Vir my is die lewe Christus. Want as die lewe om geld draai, ek het dit laas Sondag aand gesê, die ou wat die meeste geld het, ons dink hy is die grootste wenner, as hy doodgaan, is hy die grootste verloorder. Dat hy verloor als. Jy verloor als as jy sterf, jy kom met niks in die wereld in, jy gaan met niks in die wereld uit, vers 20, hierdie aand gaan jou siel van jou geëis word, hierdie aand gaan jy dood, en al die goed wat jy opgegaar het, vir wie gaan dit? Wat help jou rykdom dan? Wat help dit? Jy kry die hele wereld, as wins, maar jy verloor jou siel, jy lê aan jou siel skade, Markus 8 vers 36, ja, maar tenminste het ek die lewe geniet hier op aarde, ek was ryk man, ek my lewe geniet, het jy? Onderhoude wat hulle gehad het met die superrykes in die wereld, hulle siels ongelukkig. Ek het 'n klomp aanhalings gelees, ek het dit uitgelaat, want dit gaan die preek langer maak. Dis ongelukkig, bring nie vreugde nie. Prediker 5 vers 9 tot 15. Haai ou het meer om oor te stres, man. Daar is meer mense wat hy nou moet kos in hulle monde sit. Meer mense wat vir hom moet werk om al sy geld op te pas. Maak jy nie gelukkig nie. Dis 'n feit soos 'n koei. Soos 'n jong man in Engeland. Ek het die prediker hoor preek by 'n konferensie. Hy sê toe hy 'n kind was, hy het hierdie maatjie gehad. Maar hierdie maatjie was baie ryk geweest, sy ouers. Maar hy was altyd so suur, hierdie kind. En toe eendag, die ouers was nie ryk nie.
Die seun het gesê, hy wil ryk word, hy wil so ryk word, maar hy is altyd miserabel. To say, one day when I grow up, I want to be rich. At least then I can be miserable in comfort. En selfs al kon geld jou bly maak. Selfs al, kom ons sê net, dit was so, en geld kan jou bly maak. Dan is jy nog steeds een moroon. Dan is jy nog steeds dwaas om tydelike blydskap te ruil vir ewige blydskap. Of andersom. Nee, jy kan ewige blydskap en jy meen, nee, ek soek tydelike blydskap. Ek wil net bly wees vir hierdie tydjie op aarde en dan gee ek nie om nie, dan kan ek maar miserabel wees. Huh? So kies wie jy wil dien. Kies wie jou meester gaan wees. Want jy kan nie twee meesters dien nie. Jesus het dit gesê. Matteus 6 vers 24. Gaan het God wees of geld? Gaan jy wees soos die ryk jongman? Die ewige lewe word vir jou aangebied op 'n skinkbord. En daai ryk jongman sê, geld, Jesus, jammer Jesus. En hy loop weg. Waar lê jou rykdom? Lê jou rykdom hier op aarde? Dis wat jy het, soos hierdie man, al sy vers 21, hy is nie ryk tot God nie. Hy het nie rykdom in die Here nie, net hier op aarde. Of het jy dit? Het jy dit? Het jy die rykdom in Christus? Soek jy hierdie rykdom wat Christus kan bied? Hoe kry jy dit? Erken jy 'n sondaar? Kyk na Christus. Christus wat die straf gedra het vir ons sonde. Draai na hom toe in geloof, draai na hom toe in vertrouwe. Nie werke nie. Werke gaan jou nêrens kry. Los jou sonde, los die werke waarop jy staat maak, vlug na Jesus toe. En sê, daar's my enigste hoop. Kom omhels die koning. En dan is die koning joune en al sy rykdom joune. Jy is 'n mede-erfgenaam van Christus, Romeine 8 vers 17. Jy het ware rykdom, Jakobus 2 vers 5. As jy Jesus nie het nie, sê ek vir jou, jy is brandarm. Al is jy die rykste man op aarde, jy is brandarm. Net soos die kerk in Laodicea wat sê, ons is ryk, ons het verryk geword, ons het aan niks behoef nie. Jesus sê vir hulle, jy is arm, jy het niks. So moenie aan aardse skatte vasklou nie. Soos iemand, ek sluit hiermee af, soos iemand wat op 'n sinkende skip is, en jy sê vir hom, hier is die reddingsboei, jy is in die boeikie, daar sink die skip, jy gooi die tube vir hom uit, en hy het 'n keuse, gaan hy die tube gryp of gaan hy aan sy goud vashou? En hy sê, nee, ek kan nie, ek soek my goud. En daar verloor hy sy goud en homself. Nie vasklou in die wêreld en nie die lewe nie. Verloor eerder alles vir Jesus en vir die evangelie. Want wie sy lewe wil behou in die wêreld, wat gaan gebeur? Gaan het verloor. Markus 8:35, maar wie sy lewe verloor vir Jesus in die evangelie, wat gaan gebeur? Ons Vader, ag, ons kyk na U met die oë van geloof, en ons herken, almal tot 'n mate, miskien is daar die uitsonderings hier onder ons, maar ons gaar ook maar op, nie net om te oorleef en te geniet ook wat U gee nie, maar goed wat net daar lê, wat ons nooit gebruik nie en vergader stof en ons kon eintlik ander daarmee gehelp het en U naam verheerlik. Vergewe ons ons sonde, Here. En help ons om af te sien van hierdie wêreld en die dwaasheid van geld jaag en besittings jaag. En ontevrede wees met wat U ons gee, kas vol klere, koskas vol kruideniers. En dan is ons nie tevrede nie. Maak 'n kas oop en sê ek het niks om aan te trek nie. Vergewe ons dwaasheid. En ek bid dat U ons help om 'n oop hand te hê, om te deel, en ook om 'n dankbare hart te hê vir U goedheid. In Jesus naam. Amen. Druk die volgende knoppie. Is al net twee verse. O, daar gaan hy weer.
Ons sal vanmiddag kyk dalk net een vers sing. Dankie. Ja, kom ons sing net een vers. Koninkryk van die hemel. Amen.